Hoop dit gaan goed met ieder en elk van julle. So ek het die voorreg gehad om so bietjie 2 weke terug was ek mos by Opuwo gewees en ek het 'n vorige video daaroor gemaak en verlede naweek was ek by Dagnos se jaarvergadering en daar het die Here net weer eens vir my soveel goed gewys, soveel goed geopenbaar. Ons as in die enige kerk, kyk na ons kerk en ons dink, okay, maar ons lidmaat syfer daal. Ons kerke sit leeg. Ons jeug kom nie na die kerk toe nie. En al hierdie goed maak ons baie keer negatief. Maar die NG Kerk is soveel groter as net ons Westerlinge. Ons NG Kerk is soveel groter en Dagnos is juis iets wat hier wys, want hier gebeur ongelooflike goed. Nou Dagnos is 'n organisasie wat 4 gemeentes in die ou Boesmanland bedien en help om hulle te organiseer en het die pad saam met hulle te stap. Maar hierdie 4 gemeentetjies daarbo is besig om ongelooflike goed te doen en ek sal die bestuursverslag deurstuur vir enigiemand wat dit ook wil na kyk om die blote statistiek te kry. Maar elke keer as ek daar sit, dan word ek net bewus van daar waar die Here beweeg, gebeur goed. Daar waar die Here besig is, maak nie saak hoe dit lyk nie, maak nie saak hoe ver die afstande is nie, want die afstande is bitterlik ver daar, die omstandighede is ongelooflik rof, gebeur daar goed. Op hierdie stadium tussen daai 4 gemeentes waar daar meer as 140 gemeenskappe bedien. Tussen hulle is daar 75 standplaasleraars wat tans opgelei word. 75. Dink net, wat gaan dit beteken as hulle klaar opgelei is vir die bediening in die ou Boesmanland? 24 van daai studente kom uit die Wes-Kaprivi uit, 'n plek wat tot net nou die dag so moeilike omstandighede gehad het dat die kerk wou doodleef loop daarso en die Here bring 'n herlewing in die Wes-Kaprivi wat my hoendervleis gee terwyl ek nou met jou gesels. 15 VKO skooltjies wat op daaglikse basis meer as 361 kinders bedien. 7 jeugkampe is sover gehou en daar's 320 kinders is bereik. 4 paaskampe wat ongeveer 600 deelnemers gehad het. Nou hier is net statistiek en jy kan dit net nou gaan lees in die verslag. Maar die Here is besig om Boesmanland aan die brand te steek. Daar's besig om goed te gebeur. En dit kom alleenlik uit mense wat hulle hart vir die evangelie het en beweeg waar die Here wil hê hulle moet beweeg. Waar daai mense wat nie baie van hulle nie kan lees of skryf nie, is die Here besig om op klein maniere 'n verskil te maak. Johannes Oukamp wat tussen hulle werk en die mooiste prente teken en hoe hulle van daai prente af die hele evangelie kan verduidelik daar om die vuur. Dat Dagnos is besig om ongelooflike dinge te doen. Ons sê baie keer dat ons kom nie by die jeug uit nie. Daar's op hierdie stadium meer mense die afgelope jaar gedoop as in Suidelike Afrika en hier sluit ek Suid-Afrika in. Die ongelooflike goed as God besig is om te beweeg en mense net hulle hande opsteek. Mense wat nie die geleerdheid het, die geleenthede het nie. Mense wat net sê, hier is ek, Here, stuur my. En daar gebeur die ongelooflikste goed. Mense kom by mekaar, mense gee hulle harte vir die Here en mense beweeg na die uithoeke van die wêreld toe wat eintlik ons roeping is. Ons kan baie negatief raak teenoor die kerk as ons sien hoe word hy stadig maar seker minder. Die teenoorgestelde is besig om hier te gebeur. Hier onder die leiding van Dagnos, hier onder die leiding van hierdie klein gemeentetjies wat enorm baie mense aanraak. Mag ons na hulle kyk, want ons het mos hierdie konsep, ons moet daartoe uitreik, ons moet na hulle toe gaan. En ek het dit al vorige keer gesê, ek weet baie mense het al gesê, hulle is op pad na ons toe. Hulle is op pad om die goeie nuus aan ons te kom verduidelik, want ek dink ons het dit gemis. Ek dink ons het dit gemis deur al ons debatte oor dit en dat, oor kerkgeboue, oor koppies en pierings, oor absolute sake wat nie nodig is om gedebatteer te word nie. Hulle lees die Bybel en hulle beweeg. Hulle sien daar's nood en hulle verlig daai nood. En hulle is afhanklik van die Here. Hulle is besig om ongelooflike goed te doen. As jy 'n bietjie meer wil weet, lees asseblief die verslag. Kontak my, kontak vir Andries, want die wêreld is besig om te verander reg onder ons neuse. Die vraag is, waar is jy? Waar is jy betrokke in hierdie verandering? Waar is jy besig om kerk te wees? Dalk is dit net tyd dat jy luister en sien waarmee is hulle besig. En dan sal jy net soos ek gemotiveerd word, want die wêreld is besig om onder ons neuse te verander. En gaan jy saam met God beweeg? Gaan jy toelaat dat die Here jou lei om ook jou hand op te steek soos Jesaja en te sê, hier is ek, Here, stuur my. Mooi dag vir elkeen.